My boetie en sissa, goeiemôre en wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. Ek hoop julle het baie lekker geslaap en dat julle reg is vir hierdie Vrydag wat voorlê. Kan julle glo hoe vinnig hierdie week darm maar verbygegaan het, hè? 'n Lekker koue week hierdie afgelope tyd en die lekker reën wat ons ook ontvang. Mense sou nie dink dat in April ons sulke reën kry nie, maar dit wys net as God werk, wie kan hom keer? Amen. Amen. Dit is nie 'n woord wat ek bring nie, ek bid vir ons. So kom ons sluit die oë. Here Jesus, baie baie dankie dat U ons deur hierdie week gedra het. Vir party mense 'n kort week, vir ander was dit 'n gewone week. Maar Vader, nog steeds, U het ons deurgedra. Liewe Here, U hand van goedheid en guns was en is nog steeds oor ons lewe. Vader, dankie vir elke dag se voorsiening. Dankie vir sukses wat ons kon behaal het in dit wat ons moes doen. En dankie, Vader, dat ons sommer net kan getuig van U genade wat geen einde ken nie. Here, ek bid vir elke boeta en sissa dat hulle Vrydag gevul sal wees, Vader, met net die mooiheid van Jesus Christus. Ek bid in Jesus naam dat U hand van goedheid en guns, liewe Here, sal sigbaar wees in hulle lewe. Liewe Here, ek bid in U kosbare naam dat U ook asseblief vir elke een vandag sal vul met krag en wysheid om alles te kan afhandel wat hulle moet afhandel voor die naweek begin. Asseblief, liewe Here. Vader, ek bid nou ook juis vir die naweek wat voorlê. Ek vra in Jesus naam dat elke een sal kan goed uitrus hierdie naweek. Vader, vir die wat 'n lang naweek het, mag hulle verfris en versterk word. En die wat vandag op verlof gaan vir die kort week wat voorlê, bid ek, Here, dat hulle uitgerus sal terugkom. Asseblief, Here, waar hulle ook al gaan. Ek bid, liewe Here, dat elkeen sal kan ontspan hierdie naweek. Dat elkeen sommer net sal bederf word met die teenwoordigheid van Jesus Christus en die soete aroma van die Heilige Gees. Vader, ek bid vir Sondag se dienste wat voorlê. Vader, mag elke kerkdiens geseën word. Liewe Here, ek bid dat U die prediker sal vul met 'n woord wat uit die troonkamers van die hemele kom. 'n Woord wat op vrugbare grond sal val. Asseblief, Here. Vader, ek bid dat elke een iets sal kan neem van die woord en hulle eie maak. Vader, ek bid vir die aanbiddingsspan. Ek bid, Here, dat die klanke wat van hulle hande en hulle monde afkom, mag dit 'n soete geur in die koninkryk loslaat. Ek bid, Here, dat dit 'n soete geur in die diens sal inbring in Jesus naam. En dankie, Here, dankie vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus Christus. Vader, ek bid dat U asseblief ook vir elkeen wat in en om die kerk 'n diensplig het, liewe Here, sal vashou, veral in die tyd wat dit so koud is en reënerig is. Vader, nog steeds het hulle bereidwillige en vrywillige harte om vir U te kan serve en daarvoor, Here, loof en prys ons U, liewe Here, dat dit wys net wat se invloed het die evangelie. Dit wys net wat 'n honger is daar in mense se harte om vir U te kan dien, ten spyte van die weer, ten spyte van omstandighede. Dankie, Here, mag hulle werke nie ongesiens verbygaan nie. Mag hulle beloning ontvang, nie soos in die wêreld nie, maar 'n hemelse beloning in Jesus Christus naam, asseblief, Here. Vader, ek bid vir die nagte wat voorlê. Ek bid dat elke een met 'n soete nagrus geseën sal word. Ek bid, liewe Here, dat elkeen goeie rus sal inkry, goed sal uitrus, Vader. En ek vra, liewe Here, vir kalmte in elke een se hart en ek bid vir rustigheid tydens elkeen se slaap. Asseblief, Here, mag niks hulle nagrus steur nie, in Jesus naam. Vader, ek bid dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie dag. Sal U ook elkeen veilig hou deur die naweek, Here, en ek bid die hand van bewaking oor elke een tydens hulle slaap. Asseblief, liewe Vader. Here Jesus, Abba Vader, dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie, Vader, dat U nooit te besig is vir U kinders nie. Dankie, Vader, dat U altyd daar is om te luister en te hoor. Dankie dat U ons gebede neem en dit mee werk, Here. Baie, baie dankie. Dit bid ek alles in die kosbare naam van Jesus Christus. Vader, ons is lief vir U en ons is niks sonder U nie. In Jesus naam is dit my gebed. Amen en amen. Dan wil ek net vir julle sê, volgende week sal daar nou nie 'n gebed wees elke dag nie, maar daar gaan wel 'n weekgebed en 'n naweekgebed wees.